Welkom bij Politiek. In vandaagse episode, My Way of Mislei, onrust voor de Reservebank en laatstens hashtag AfroWorldView is afgeschakeld. Nou ja, nog een bezige week op sociale media en in die Zuid-Afrikaanse nieuws. Daniel, wat heb jij ook gelezen hierdie week? Meneer, hier begin ons sommige ons episode met het Twitter-trit van die week met, sommige mensen denken is het Twitter-trit van die week, maar oor die hele story van My Way en Twitter en die mensen wat ernstig gereageer het daarover. Net kortliks die achtergrond, die hoofuitvoerende beambte van My Way, René Otto, heeft getweet dat die Lost Boys of Bird Island, met andere woorden, jullie weet die bekende boek, is eindelijk, sê hy behoort Afrikaners slecht te laat voel en vooral Afrikaners te laat wonder en dink oor hoekom ontken hulle apartheid nog steeds in vandaagse Suid-Afrika. Ek voel hier oor twee sake. Ten eerste, ek dink het was onnodig om te sê Afrikaners dink hulle is God's chosen people. Dis a belediging om die minste te sê en ek dink het was uiters onnodig. Verder as dit wil ek sê, ek dink wel, hy het dadelijk besef is verkeerd nadat hy sy maatskappy skade aangedoen het en hy het jammer gesê, so my gevoel is dat daar wel mense is wat hierdie misbruik as 'n geleentheid om hou in te kry of om hulle eie, kan ek sê, agenda te dryf en daarvoor moet ons ook versigtig wees. Ek hou nie van die gedagte dat 'n mens iets misbruik om eie gewin nie. Ek dink in alle eerlikheid, 'n groot deel van die probleem is, Otto is iemand wat jy kan aanvat. Afrikaners hoor die hele tyd hoe sleg hulle is, maar hierdie is nou een aanvaarbare teken dat jy regtig kan terugslaan en hard terugslaan. As jy dan vergelyk wel met ander soortgelyke gevalle, soos Chris Hart se geval ensovoorts, dit is, ek moet sê, 'n klein bietjie typies van hierdie type van hierdie situasie en ek dink Afrikaners is moeg daarvoor dat hulle uitgekryd word vir alles wat sleg is. Oké, okay, Daniel, maar ek wil eerlik vra en goed, dit is vir my absoluut onaanvaarbaar en daaroor is ek ondubbelsinnig. Dis onaanvaarbaar dat iemand sulke goed sê en so vir algemeen oor Afrikaners. Ek meen, dis jy praat van 'n bevolkingsgroep van tussen 2.7 en 3.5 miljoen afhangend hoe jy definieer en wat, maar ek meen die punt is jy kan nie so vir algemeen nie. Wat ek wel wil vra is dit regverdig om meneer Otto se opmerkings gelyk te maak aan die hele My Way en hulle nou te straf deur die polisse wat te kanselleer? Doen ons nie dan presies dieselfde deur al daai werknemers te veralgemeen onder René Otto se denkwyse? Kyk, Ben Shapiro, die Amerikaanse politieke kommentator, sê natuurlik, hy voel maatskappy behoort nie gestraf te word vir 'n persoon wat optree verstaan buiten die hoedanigheid vir die maatskappij nie. So hy sê, moenie maatskappij straf indien die mens iets simpel sê nie. Ek weet nie of ek 100% daarmee saamstem nie. Ek dink, dis een van die vrye keuse ding. As ek voel wat René Otto gesê het, hou ek hiervan nie en sta my nie aan nie, dan kan ek vir My Way boycott of staak om dit te gebruik. Maar dit daar gelaat, van my kant af dink ek, meneer, dit is eenvoudig. Suid-Afrika sit met enorme probleme. En as ons nou René Otto se tweet vergelyk met staatskaping, met grondonteiening sonder vergoeding, met BEE, dan is het rechtig maar eindelijk net een druppel in een groter emmer van die probleem wat ons het. En as ons na specifiek tweets gaan kyk, is daar veel meer problematische tweets op Twitter as wat René Otto hierdie week beet gekry het of raak geraak het. Ja, ek stem 100% met jou saam. Ek dink dit, René Otto, die reaksie op hom is eindelijk meer een symptoom van die algehele, kom ons sê, gevoel onder Afrikaners en Suid-Afrikaners in die algemeen. Dit is krisistye. Ons kort een of ander iets om aan te spreek. Het is baie moeilik om iets te sê oor die reservebank of grond of wat ook al, maar hierdie is nou een duidelike vijand wat jy makkelijk kan teiken sonder om self een racist genoemd te word. So, waarom nie? Wel, ek hoor wat julle sê, maar ek kan nie 100% saamstem hiermee nie. En ek kan nie veel een van een beginsel grond wat in nou akademie analise nie meer die eenvoudige ding is. Ek dink nie is reg byvoorbeeld dat parlementslede sê kom ons dryf 'n hele veldtog teen My Way nie. Die eenvoudige rede is laat My Way dan of hulle moedermaatskappy laat hulle dan 'n straf uitwerk teenoor meneer Otto, laat hulle hom op 'n manier hanteer, maar wat op hierdie stadium gebeur is ons straf honderde, miskien duisende werknemers vir een persoon se kortsigtige opmerking. Dis nie vir my regverdig nie en wat my betref dink ek, laat hulle hom straf en ons sê vir hulle as julle nie iets doen nie, dan gaan dit die gevolg wees, maar nou neem ons aan dat hy praat namens My Way onder alle omstandighede. Kyk, my persoonlike gevoel is as ek nou versekering by My Way gehad het, so ek kyk nou hoe dit aanspreek voordat ek wegskuif of enigiets soos dit, dan kan ons regtig sien wat is die instelling se hele benadering tot hierdie situasie, maar ek dink die rationaliteit is redelik te verwag in sulke emosioneel intense tye as ons tans beleef. Julle wat my net plaas, as ons na die tweets af gaan kyk, die gedeelte wat my plaas, dat hy gesê het, hierdie wat Afrikaners wat glo, hulle is God se uitverkore volk, maar en ek verstaan dat dis dalk nie sensitief en behoorlik gesê deur en hy Otto nie, ek dink dis spesifiek waarvoor hy om verskoning gevra het ook, maar wat my plaas van die tweet is net, Dit neem weg van die eintlike probleem of die eintlike kwessie wat aangespreek is. René Otto het gepraat van hoe verskriklik sleg het hierdie boek, The Lost Boys of Bird Island, om laat voel. En of ons daarvan hou of nie, van die gerugte wat ek hoor, is die aantuigings wat in hierdie mense gemaak word, een hoor ek redelik akkuraat. En ek dink ons moet vir dit, moet ons bewus van wees. Ons moet bewus wees van dat daar het 40 jaar terug verskriklike goed met mense gebeur. En dat ons regering, die MP-regering, 40 jaar terug nie
hierdie fantastische regering was, soos wat sommige mense op Twitter hulle probeer uitmaak nie? Kijk, ek dink wat die gerugte betref, die boek self betref, ek dink dis te vroeg om te sê precies wat daar gebeur het. Want daar is sekere aantuigings van sekere van die persone definitief na een kant toe, en dan is daar ander mense wat daar meer vraagtekens oor bestaan. So, my persoonlijke gevoel is, ons kry 'n bietjie meer klarigheid, en ons laat daar eers op sy gaan, en ons merk op wat is die draai in die diskoers wat het veroorzaak het, vooral met betrekking tot Afrikaners en hul rol in die verlede. Ja, kyk, oor die hele Bird Island story, denk ek, ons gaan nog baie lees, as ek sê, wat my betref net ter afsluiting, kan ek sê, dit is natuurlijk bitterlik sleg as iemand so veralgemeen, as iemand een hele volk aanval, en as ek, wat 'n Afrikaner is, 'n trotse Afrikaner is, nou eweskielik so uitgekruid moet word, wat, jy weet, ook in sekere mate lasterlik, as ek dink is onnodig. Maar ja, ek meen ek weet as natuurlijk die Afrikaners wat het gesê word, maar die punt is, van die drie hoofmense wat aangespreek word in die boek, is net een van hulle Afrikaner gewees, en hy is al oorlede vir 7 jaar. Die ander twee is Engelsmanne gewees, so en op die punt, denk ek, stem ek saam met die mense wat verskriklik kwaad word vir Renai Otto, en ek verstaan hoekom hulle 'n probleem hiermee het, maar en verstaan dat hulle nou die Afrikaners aanspreek, maar dit is eintlik Engelsmanne, maar weer eens, het kom terug tot die punt vir my, daar is veel groter probleem in Suid-Afrika, daar is grondonteeneming, daar is staatskaping, daar is BEE, en dan is daar bijvoorbeeld die probleme met ons reservebank op die oomblik. O ja, en ek dink dit is nogals 'n geweldige, interessante story. So, net om agtergrond te gee, in laas week het die EFF 'n nuwe wetsvoorstel in die parlement geloods, en het is namelijk om die reservebank volledig te nationaliseer. Nou, die reservebank word op hierdie stadium gedeeltelik minstens besit deur private aandeelhouers. So, die reservebank self sê, dit gaan nie primair in hulle mandaat verander nie, want as private aandeelhouer kan jy nie besluit wat met Suid-Afrika se monetaire beleid gaan gebeur nie, maar dit is nog steeds so onrusbaar in het type teken. Ek dink, as jy gaan kyk na bijvoorbeeld die toestand wat op staatsinstellings is, ek dink nie ek wil my land se monetaire beleid daardeur laat stel nie. Ja, goed, kom ons kyk net weer eens hierna, en ek weer eens sê ek, dat ek sekerlik klink soos 'n plaat wat haak, maar al wat ons hierso sien, na my eenvoudige mening, en ek het nie verskriklik baie opgeleid in die ekonomieklasse wat ek in my lewe gehad het nie, maar wat duidelik hierso is, is dat mag gesentreer word, en nou kom het by finansiële mag, en baie politici en filosofe het in die geskiedenis al gepraat oor die korrelasie tussen politieke mag en ekonomiese mag, en wat ons hierso sien, is dat ekonomiese mag ten alle koste deur middel van politiese mag verkry wil word. Ek persoonlik dink dit is kortsigtig, en ek dink verder as dit deur die onafhanklikheid van instansies soos die reservebank aan te tas, is ons besig om ons land op 'n ernstige afdraande pad te sit, vir die eenvoudige rede, dat dan is dit nie net een instansie wat val nie. Die hele punt van byvoorbeeld, en ek meen, hulle het hierdie goeie studeer en ek het bietjie daarop gelees, maar die hele idee van 'n trias politica byvoorbeeld is dat as een sou val, dat daar ander is wat nog steeds regop kan staan. En deur alles te sentreer, is 'n baie eenvoudige model, dit maak tog sin. Ek hou daarvan as ek oggend baie vroeg moet opstaan om iemand te kry wat my wakker bel, want my wekker kan miskien nie werk nie. Daar's ander mense wat rekenskap eis, en daarom is ek teen die sentralisering. Maar dit is interessant dat jy die trias politica so noem. In terme van die grondwet is die reserve eintlik nog selfs buitekant dit. Artikel 222 tot 225 reguleer min of meer wat die reservebank se aktiwiteite en verantwoordelikhede is. En dit is interessant om daarop te let. Dit is nie in terme van een of ander politieke mandaat nie. Die enigste funksie is om die geldeenheid van Suid-Afrika se waarde te beskerm. Nou die geldeenheid in Suid-Afrika is natuurlik die rand, en die reservebank is daardie entiteit wat basies besluit hoeveel rande daar is. Dit beteken hulle kan inflasie laat uitskiet of terugtrek na gelang van wat hulle behoeftes is. Tans probeer hulle hierso tussen 3% en 6% hou, maar as jy 'n regering het wat te veel direkte beheer oor die reservebank uitoefen, wel, dis net 'n resept vir moeilikheid. Ja, ek het hierdie week 'n snaakse prentjie gesien op sosiale media waar hulle gesê het, almal sit net so en wag vir die EFF se volgende useless, slegte idee, en ek dink hierdie is nou die volgende, en hulle het nou hierdie veld toch gehad vir grondonteeneming sonder vergoeding. Dit lyk asof dit nou, ek wil nie net wens sê suksesvol is nie, maar asof dit redelik momentum gekry het, en nou is hierdie hulle volgende ding. En die punt is die rede hoekom ek dink hulle dit doen, hoekom hulle nou op die ander perkie gespring het, die reservebank perkie, is hulle moet iets uniek kry vir hulle veld toch voor volgende jaar april. Die punt is daar 'n verkiesing. Die ANC het totaal en al die grondonteeneming sonder vergoeding debat oorgeneem, en is nou heeltemal 'n ANC veld toch wat hulle dryf, en die EFF moet iets kry om relevant te bly. Kan ek vra, wat gaan die praktiese implikasies wees van die EFF se voorstel? Ons weet wat die algemene idee sentralisering van die SARB, wat beteken dit vir my as persoon wat geld in Suid-Afrika het? So, in die kort termijn, om die waarheid te sê, nie te veel nie. Die reservebank se beleid word in afval bepaald deur die 8 direkteure wat aangestel word deur die minister van finansies en die presidentie. So, dis op hierdie stadium die 7 direkteure wat die aandeelhouers verkies het nie so groot invloed nie, hoewel hulle steeds raadgewend is. Wat gebeur in praktyk is, die privaat industrie en ekonomie in
Suid-Afrika, verloor hul stem binnenkant die monetaire beleidskomitee. So dis 'n slegte teken, maar dis nie langtermyn, dit is nie onmiddellike probleem nie, maar dit gaan langtermyne probleem wees. So wil die EFF hê dat meer van hierdie 8 direksielede deur die regering aangestel word. So daar's 15 in totaal, 8 word tans deur die uitvoerende gesag aangestel, 7 word deur die private aandeelhouers aangestel. Hulle wil nou basies al 15 deur die regering aangestel hê. Ek hoef nie vir julle te sê hoe onrusbarend dit is dat een persoon basies dan 15 direksielede se beleid kan bepaal. Die punt is, dis presies hierdie gedagtepaal wat jou ook gereeld aanraak daar in sy potsending van centralisatie van mag. Dis, geef die regering nog meer mag, en soos wat ons in verlede week se episode gesê het, meer mag vir die regering is 'n dom idee, want regerings is sleg met alles. Ja, en ek dink as mens iets eenvoudig, as jy by hospitaal instap en ons nie handskoene vir dokters nie, dis presies dieselfde mense wat nou ons lugdiens op hierdie stadium in die grond te bestuur, en is dieselfde mense wat nou beheer wil vat oor die reservebank. Dit is 'n gedagte wat mens onrustig maak, om die minste te sê. En ek bedoel, dis, daar's net alles is in die regering se belang om te begin beter met iets as inflasie. As jy die regering van Venezuela was, byvoorbeeld, en jy het baie skuld, is inflasie eintlik 'n goeie ding, want die skuld word waardeer in wat die plaaslike geldeenheid is. So ons regering met sy belaglike skuldprobleem tans, kan dit eenvoudig oplos deur inflasie op te stoot. Dis baie sleg vir die res van ons op verskeie vlakke. Dis goed vir die met studielening so terloops, maar dis nie algemeen sleg. Maar daar is hoop. Privaat geldeenhede is in Suid-Afrika op 'n redelik gevorderde vlak. Ons het 'n baie ingewikkelde finansiële sektor. En interessant genoeg, dit sou interessant wees om te sien wat gebeur wanneer 'n hyperinflasiekrisis 'n land soos Suid-Afrika met 'n goed ontwikkelde finansiële sektor en 'n groot veel hy technische know-how tref. Maar, jy weet, ek sal nie persoonlik die experiment wil beleef nie, maar het sal interessant wees om te sien, minstens. Daniel, my vraag aan jou is, en ek het my opinie oor, maar toe ons 6 jaar terug gesit het, en die EFF begin geraas maak het oor grond en eindsel van vergoeding, het ons gesê, die ANC sal nooit dit doen nie, hulle besef hoe totaal en al dit sal ekonomiese selfmoord wees vir om dit te doen, en nou hier sit ons in 2018 en die ANC het dit, soos het ons gesê, die veld toch oorgeneem by die EFF. Wat denk jy, en waar denk jy gaan ons 6 jaar sit oor hierdie presiese onderwerp. Dink jy die EFF het genoeg mag om die gesprek te stoot in die rigting dat die ANC noodgedwonge hierdie veld toch gaan moet oorneem? Of dink jy ons gaan dalk in 6 jaar met die oppositie-regering sit waar die debat dalk heeltemal anders gaan wees? En kyk, die ding is, die ANC het reeds eintlik laas December gesê hulle gaan die reservebank nationaliseer. Hierdie is reeds op die agenda gewees. Hulle verloor niks deur dit te doen nie. Op hierdie stadium kan hulle nie so groot invloed uitoefen nie, want daar is nog steeds die termyn wat moet uitloop en die konstitusionele onafhankelijkheid van die reservebank. Maar as hierdie eers gaan, dink ek, is net 'n kwestie van tyd voordat ons verdere inmenging begin sien in die beleide wat die reservebank formuleer. Dis 'n bietjie problematies, ongeag wat jou wêreldbeskouing is. Maar op die onderwerp van wêreldbeskouings, ek hoor daar's 'n probleem deesdae met hashtag AfroWorldview. Ja, net vinnig met die onderwerpie vir ons in te lei. In 2013 is AfroWorldview bekendgestel onder die meer bekende naam ANN7, African News Network 7, en op daai stadium het dit behoort aan 35% aan Oakbay, wat die Gupta se beleggingsmaatskappy is, en 21% aan Mabengela Investments, wat deur Duduzane Zuma bestuur en besit is en so aan. En hierdie nuusnetwerk was bekend vir sekere propaganda, wat hulle vooral teen Pravin Gordhan en so aan uitgespreek het. En gister, wel, dinsdag aan maandag aand, het hulle laaste uitgawe gehad. Hulle word nou amptelik nie meer op die lig op kanaal 405 gesien nie. En ja, dit laat 'n mens nogals dink oor verskeie dinge, maar die punt is, ons gaan van hierdie kanaal niks meer sien nie. Wel, vir wat vir my interessant is met die agtergrond van die hele situasie is, kyk, ons weet en die bewerings, dink ek, is kan redelik goed bewys word, dat hierdie kanaal was maar eintlik net 'n uitvloeisel van die Gupta, 'n uitvloeisel van die Zuma-presidentie. Wat vir my belangrik is, en ek dink dit raak aan die gespreksonderwerp van verlede werk, die punt is media, huise en media publikasies en byvoorbeeld die kanale, het, so wat jy gesê, Daniel, die versweë voorkeur, hulle het ideologie, en ek dink, in daai manier is ek bietjie spyt dat hulle weg is, en die punt is, hulle het, is baie besondere groep van die bevolking verteenwoordig, Zuma loyaliste, ek weet nie, mense wat Gupta aandele en ook by of so het, die punt is, dit is in daai sin, dink ek, een verlies, as ons gaan kyk net na objektieve nuus en verslaggewing, dink ek, is dit 'n aanwinst vir ons, want hulle het verskeie kere verskriklike feitefoute gemaak hierdie nuusnetwerk. Dis my die interessantste ding, eintlik die amper skizofreniese benadering wat iemand soos die Guptas in die ANC onder Zuma gehad het. Aan die een kant beskuldig hulle white monopoly capital daarvan, dat hulle die media beheer en dat hulle agenda voer op allerhande maniere deur hulle geld te gebruik. Maar dis presies wat die Guptas in die ANC gedoen het in daai selfde tyd. Dit wys jou net, dis is om in 'n abusive verhouding te wees, waar jy is, word beskuldig van wat die andere persoon die hele tyd aanvang. Soos, waarom hardloop jy die hele tyd in deurknoppe vas? Ja, goed, nou, okay.
dit gegeewe die feite, maar wat vir my interessant was en tot om altijd leerstellend was, was die reaksie. As mens vooral kyk na Twitter, ewe skielik word daar gesê, maar Koos Becker, wat die president van Naspers is, ek reg is, dat hy en wit monopolie kapitaal, dat hulle nou ewe skielik besluit het, wie mag op die nuus wees, en dat hulle eintlik, kan ek sê, ICASA rol speel, die gesag van die uitgewer en so aan. En dis vir my verskriklik sleg, dat ons automatiese instelling in Suid-Afrika, as iets nie goed gaan nie, is om terug te val op ras. Die oomblik wat ons, wat ietsie soos hierdie gebeur wat 'n nuuskanaal moet likwideer en net so terloops verlede week is New Age wat ook aan dieselfde eienaar, die nuwe eienaar Jimmy Manje behoort, is gelikwideer. Die oomblik wat so iets gebeur, nou gaan sogenaamde Black Twitter en sê dadelik, ja, maar dis wit monopolie kapitaal wat nie daarvan hou dat swart mense stem met nie. Dit is glad nie die waarheid nie. Dit was absoluut propaganda wat nie bewys kan word. Ons moet nie vir Jimmy Manje ooit luister nie. Ek dink dis net 'n goeie lewensbesluit en les om te leer. My persoonlike gevoel is, ek weet nie van hierdie white monopoly capital nie, ek sal eerder white Cluedo capital wil hee, want ons kort nou na hoe dan het type benadering uit te vind, precies wat het fout gaan by al die maatskappye. Maar dit is my eintlik baie eenvoudig, as daar is hierdie vreemde nationalisme wat weer opgeborrel het, soveel so ook dat MultiChoice het specifiek ook gesê, dit gaan een nieuwe swart besitte maatskappij wees, ongeacht die verre baie van die maatskappij is, na afval prakties en swart besit, want dit is maar net hoe die aandelebeurs werk. So dit is my baie vreemd om te denk dat ons nou baie specifieke een swart kanaal moet kry, aangezien, jy weet, ons nie rarig, dit is een vreemde nationalistische tendens, is al wat ek sê, en ek wil net parallelle trek met vroere gebeurtenisse uit die Suid-Afrikaanse geschiedenis. Maar kijk, ek weet nou nie van die nationalisme nie, maar wat ek wel kan sê, Daniel, is dat vir my net snaaks is een van die duidelike gevalle waar dit wat feitelik die waarheid is, en dit wat die mense op sociale media en in die nuus kwijtraak hier oor, pas glad nie en strook glad nie. Mense wat sê, hierdie is, so wat hulle sê, die white monopoly capital, wat besig is om tot die ondergang van hierdie organisatie te veroorzaak, is net eenvoudig nie waar nie. Die rede hoekom A&N en toe later, toe sit ons nou herdoop na Everworld, toe misluk het, is eenvoudig omdat mense nie die product gekoop het, die mense het nie belang gestel in die diens nie, en dis so eenvoudig soos dit, daar is niks duister daaroor nie, wel die nieuwskanaal was duister, maar die gebruikers het gepraat, en het was redelijk duidelik. Wat vir my, ek stem met jou saam, maar vir my val die focus by ander plek, en as ek vir 10 sekondes mag breek, ek dink in die 60s het Martin Luther King Jr. al sê, kom ons oordeel mense op die inhoud van hulle karakter. Elke keer wat ek iets nie kry nie in Suid-Afrika, kan ek nie sê, dis omdat ek wit is nie. Elke keer wat een swart persoon iets nie kry nie, of wat een kanaal wat toevallig meer swart personeel hier het met toe, maar kan ons nie dit elke keer blameer op daardie bose wit mense nie. Ek dink, as ons daardie type narratief in ons land gaan ophou, dan gaan ons net negatieve gevolge, ons kan nie op die punt bly, wat alles elke keer die kleur van jou velse skuld is nie. Dit vat ons achteruit, en dit is geen vordering. Paul, hoe kom ons uit dit uit? Ek bedoel, die punt is, Suid-Afrika is lief om te sê, hierdie is typische swart gedrag, of wit gedrag, of kleren gedrag, dit is so deel van ons land. Hoe kom ons weg daarvan? Goed, die vermoe om jouself te kan bevraagteken, die vermoe om te sê, waar het ek tekort geskiet, is in hierdie geval, dit wat hierdie persoon teenoor my toesnou die waarheid, om ware ondersoek te gaan instel, nie dadelijk emotioneel te reageer nie. In hierdie geval moet ek eerlik wees, dat die mense wat gesê het, dat hierdie is omdat die eienaars van Afro Worldview swart is, hulle het kortsichtig nie gekyk na die feit dat hierdie nieuwskanaal nie wins maak nie, dat hy nie goeie diens lever nie. Dit het nie gegaan oor ras nie. So die oomblik wat ons na die feite begin kyk, beide wit mense en swart mense, kyk na die feite, kyk na die saak, en as dit dan gebaseer op ras is, spreek dit aan, ons het wette teen sulke goed, maar as jy net te kwaad is en nou blameer jy ras, dan vat jy die land agteruit. Wel, Paul, ek hoor jou, maar weer eens die punt is, my feite en iemand anderse feite verskil ongelukkig. Dit wat ek dink objektief waar is, en wat ander mense dink objektief waar is, hulle gooi nie die woord objektief vooraan, en dan maak hulle asof dit nou die alfa en omega kennis is. Die punt is dat, en ek hoor wat jy sê, as ons dit net kan los, as ons net kan sê, kom ons kyk na die feite, dan sal dit veel makliker wees. Maar selfs ons het daar die versoeie voorkeer, soos wat ons van gepraat het. Selfs ons kyk na A&N en ding. Ons kyk vanuit ons Afrikaanse, protestante, Pretoria perspektief uit. En meeste mense gaan dit doen. En dis nie noodwendig verkeerd nie. Jy het natuurlijk jou vryheid van sosiasie, jou vryheid van denken enzovoort. Al wat ek net sê, en as ek met die gedachte jou vraag kan antwoord en dan ook kan afsluit, dit gaan vir my daaroor. Oordeel die inhoud van iets en kom ons leer het. Kom ek kritiseer myself. Kom ek kyk na die inhoud voordat ek kyk na die ras van die persoon wat het gesê het. Ja, wel, as ons nou so'n bietjie praat oor inhoud, kom ons praat dan 'n bietjie oor ligter inhoud en snaakse inhoud. Daniel, ons Twitter-trit van die week. Ja, ons Twitter-trit van die week, om jy waar te sê, 'n nuwe toetreder tot die toneel, en dit is een rekening op Twitter, wat nou hele paar mense die herrie ingejaag het, met een paar riskante memes, soos die kinders deesdae sê. Memes. Grappartheid is een nieuwe toetreder, ons weet nog nie reg wat daar aangaan, of wie dit is nie. Ek wil nog steeds probeer precies uitvind, wat is een meme in Afrikaans, want dit kan
nie regtig 'n ek wees nie. Nee, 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 dis 'n meme. Is 'n meme. Ja. Ja, wel, hierdie grapwaardheid dink ek is nog 'n riskante rekening Twitter, ons weet nie wie dit is nie, maar ja, ek moet sê, hulle neig nogals, hulle grens aan beide kante van, om van pastheid. Maar ek denk, dis die punt van humor, is om allemaal die herrie in te jaag. En ek wil sê, soos wat jy kan aflein, net die naam uit, daar is redelijk iets wat mense die herrie in jaag. Ja, ek denk, baie mense gaan die rekening volg met die naam nie. Nou ja, dames en heren, net soos die rekening, ons laat vlijt, is het vlijt, ons storiese beurt om ook uit te wees. Ons nooi jou as luisteraar uit, om hierdie gesprek op Marula Media voor te sit in die kommentaarafdeling. Jy kan ook inteken op SoundCloud en iTunes. Volg Podlitiek ook gerus op Facebook en Twitter en debatteer lekker met ons saam.